So, ek was gevra om op my pa en my ma 'n speech te doen, maar dit is die verkeerde ou, want ek was baie geslaan as 'n kind. So I didn't know if I'm the right person to do this, maar ek het ietsie gekry. Ons het my ouma laasweek Saterdag begrawe. Toe kry ons ietsie in haar Bybel geskryf op 'n papiertjie. En dit het nogal 'n bietjie met my geresonate, wat my pa geskryf het toe hy net uit die arme uitgekom het toe hy my gehad het, as 'n ouer. Eerste kind, en hy het hierdie brief vir sy ma en sy pa geskryf, met 'n versie. Ek gaan hom graag vir julle lees, en dan gaan ek vir julle sê wat ek daarvan dink, en ja, ek moet net kry, sorry, dit is bietjie op my siene wees. So ek gaan eers lees wat hy geskryf het, dan gaan ek die versie lees. It says, Hi Dad and Mom. The other day I came across this poem and I thought about you and it resonated with me in my heart. The true reflection of today's life. Sorry, ek moet so scroll want dit is net 'n foto wat ek gesnap het in die Bybel. After reading it, I was longing home and I was knowing and loving and I was feeling for you. It made me realize that what is said here, I am doing exactly the same to my family. I'm sorry, but once I've worked hard and my family is where they want to be, I can spend more time with them. Please don't be offended at all with what I'm saying here today. I will never forget what you did for us. Dan het hy aangegaan om te skryf, Good holidays, you gave us, me, Peter Elaine, you gave us the life, Ramsgate, Bushveld Farms. You were always working. The other day Ralph asked me if I could play TV games with him. And I said, no, I have to work. And as I thought about that poem once again, it just resonated with me even more. I love you lots, and thanks for being such great parents. Maar ek voel dit resonate met almal van ons. Hoe ons maal en ons paal ons altyd bystaan. Die rowwe tye wat vandag is. En ek voel hy het so goed gedoen met Chantelle, en Colleen en met my, dat dit ons lewens verander. Ons kan nie vra vir 'n beter familie nie. Nou het ek het nou net die Caitlin se boekie het ek iets geskryf. So ek gaan dit lees. Die snaaks, my vrou het vir my ook ietsie geskryf en sy het eintlik presies gesê wat ek geskryf het, maar net in beter woorde. Wat ek basies in hierdie brief gesê het is, hy het in hierdie poem en in hierdie brief van hom het hy gesê, hy gaan werk en hy gaan weg wees en hy gaan bou wat hy wil bou vir sy familie. Maar intussenin, met ons, hy was altyd daar. Jy telefoon op, praat met hom, hy maak tyd oop vir sy kinders, hy maak tyd oop vir sy kleinkinders, en dit is net, hoe hy die tyd vind, weet ek nie, maar hy doen. And it's so amazing to see, want hy sê, hy het hard gewerk, hy werk nog steeds hard, maar hy is nog hier, en hy maak die tyd, wat nice is. Ok, dan het ek geskryf, ok, nou is ons by ma. Ma het ons baie sterk, positief en goed groot gemaak. Jy was ook altyd daar vir ons, langs die sportvelde, met die boeke, Colleen meer met die boeke met my, maar ma, jy was daar om my te leer om te kook. Jy was daar om my cricket toe te vat, rugby toe te vat, my op te tel, hospitaal toe te vat. Jy was altyd daar, ek my foon optel. Enigeen kon ons foon optel. En ons kon met jou praat en sê, ma, ek het 'n lift nodig. Dammit, ek is in die moeilikheid. Kom haal my asseblief, dis nie lekker hier nie. Jy het opgestaan en in die kar geklim en ons kom haal. Ek onthou baie tyd soos dit toe ek in die koshuis was, time of the time, waar ek nie in die koshuis wees nie. Sy mag asseblief op huis toe kom, dan ry sy deur, sy kom haal my en dan is ek weer by die huis. Volgende dag klim ek weer bus. So, dis hoe dit was. Sy was altyd daar. Ek wil net ook hierdie sê,
Jy is die gom van hierdie familie en jy altyd was. Jy is 'n gom wat sal sit en jy is 'n gom wat nooit loskom nie. Jy was altyd daar vir ons. Elke familie het sy pot wat kook en aan die brand bly en ons moet almal hassle en ons almal geld, chase. Kom ons maak 'n bietjie geldjie, maar wat hulle gedoen, hulle tyd gemaak vir ons maar hulle het ook ons geleer harde werk. But altyd vir ons tyd gemaak. Nou wil ek net terugkom, elke pot het sy deksel. Daar het die pot in die kook gehou. Maar was die deksel, het gemaak seker die goed binne die pot was lekker, die sous was dik, kos was lekker en ons het altyd lekker geëet. Baie dankie vir wie julle is. En ek wil net dit los. Ek net kyk hier agter, het ek ook iets geskryf. Ons kinders is baie bevoorreg om ma en dad te hê. Regtig, ons het sterk familie groot geword. Julle beteken die wêreld vir ons. Julle was nog altyd daar. Baie dankie vir alles. En dan wil ek net sê, I'll leave you with this. There's no better feeling in life than to give love and be loved. Dankie vir julle. Kom ons tel op ons glasies. Ek het nou nie my brandewyn by my. En ons klink op Martin en Karen Farrell. Dankie. Now there's another thing I just want to say before I leave. Soos ek sê, ek nou van agteraf begin. Toe Chantelle vir my sê, sy het nou hierdie ouetjie gekry, wat sy van hou. Sê ek, okay, wie sê? Hoe sê? Ja, hy hou van visvang. Sê, okay, visvang is okay. Wat visvang? Maar die groot storie agter die storie is, ek het vir Chantelle gesê, as hy my kan arm druk, kan hy jou vra om te trou. So daai tyd, obviously, Wicus. Ek het vir jare en jare gegym. Jare, want ek kon nie, het vir jare gegym. Toe kry dit reg. Hy was committed. So, Wicus, geluk, trots om jou boetie te wees. Cheers. Barbie om te stel. Net vir konteks, dan die Barbie is my oorlede pa Jacques se jongste sussie. Nou, ek het ook 'n jongste sussie en ek weet hoe voel ek oor 'n sussie, maar veral oor 'n jongste sussie. En ja, is my voorreg. Ek wil begin met 'n staaltjie. Toe tannie Barbie baie jonk was, was daar 'n onderhoud op televisie. Sy was omtrent so 5 of 6 jaar oud en oupa het toe in die sitkamer gesit en hulle het in die TV-kamer gesit, die kinders aanvaar ek nou. En sy kom, toe is die mic af, maar sy weer terug. Sy kom toe ingehardloop van die TV-kamer af en sy sê toe, papa, die oom kan nie baie slim wees wat op die televisie praat nie. En ek wil nou nie snaaks wees om dit van 'n groot mens te sê nie, sê sy toe. Hulle het vir hom gevra, wat se motor ry hy? En hy sê toe, 'n rooie. Nou die oom was Mike Skutte geweest, nou as julle Mike Skutte ken dan, ja. En dan die tweede staaltjie, toe ouma hulle oor 7 was vir oupa vir werk, met tannie Desiree en hom François het net begin kuier. Toe het hulle saam met tannie Barbie van die pik af teruggekom vir 'n naweek. Ek wil net sê, ek weet nie of oupa hulle hierdie weet nie tannie, so hierin kan tannie dalk nou kos. Hulle het pizza gekry vir die naweek en vir aandete en toe besef hulle soos enige normale student, maar hulle kort nou nog wyn. En tannie Barbie sê toe, maar my pa, soos my oupa, hy het wyn, ek is nou weer terug. En sy gaan kyk toe in die kas, daar oupa het 'n versameling, 'n bottel vir 'n bottel wyn in sy versameling, en sy maak dit oop, en sy kom toe met die intrapslag in die vertrek en sy sê, ek het sommer die oudste ingevat, sodat oupa dit nie kan agterkom nie. So, oupa raai 1958, wat is dit nou, Cabernet Sauvignon, wat ek kom. Dat was tannie Barbie. Sy het vir 6,5 jaar lank vrou alleen vir Wicus groot gemaak. Nou as die Here jou nou al met 'n kind of 2 of met kinders geseën het en julle is 2 betrokke ouers, sal jy weet dat kinders groot maak is nie kinderspeletjies nie. Sy het in hierdie tyd haar eie besigheid gehad, jong wenners waarvan sy 'n groot sukses gemaak het en dit het haar gehelp om die pot aan die kook te hou. As 'n ding verkeerd is, dan praat sy. Sy sal selfs in 'n vreemde geselskap beginselvas standpunt inneem. Sy het deur die draaie en die swaaie van die lewe
nooit haar verlosser verloor nie. Sy het aangehou om na sy huis toe te gaan ten spyte van die aanslag van die duiwel en ook die verdrukking van hierdie wêreld. Enige iemand wat al met haar te doen gehad het, sal weet, jy gaan nie maklik by 'n gesprek uitstap waar jy nie oor die Here gesels het nie. Tannie, ons is dankbaar saam met Tannie vir die dogter wat Tannie vanaand bygekry het. Ons is baie trots op Tannie en ons is regtig baie lief vir Tannie. Kom ons staan op, klink 'n glasie op aan die Barbie Roberts. Alright, ek is gevra om 'n heildrink op my pa, Wicus se pa, ons pa, in te stel. Dit is 'n voorreg en ja. Ek dink die doel van elke pa is om sy seun of seuns reg te kry vir alles wat hulle in die lewe gaan teekom. Dit is onmoontlike taak, want niemand weet wat hulle in die lewe gaan kry nie. Die enigste manier wat mens dit moontlik sal kan regkry, volgens my, is om vir sy seun die regte waardes, maniere en al daai tipe goeders te leer van kleins af. So 'n pa moet basies sy seuns die regte ammo gee vir elke situasie, sodat hy alles kan uitsorteer wat op sy pad opkom. Ek voel my pa, Conway, het 'n sukses gemaak van hierdie onmoontlike taak wat voor hom geplaas is. Hy het goeie kwaliteite op ons afgedwing tot waar dit op 'n plek gekom het waar dit vir ons die norm is. Die kwaliteite sluit in respek vir 'n vrou, respek vir 'n medemens, deursettingsvermoë, hoe om 'n gentleman te wees, hoe om reg van verkeerd te onderskei en nog vele meer. Papa, sonder jou bydrae sou ons nooit gewees het waar ons vandag is nie. Ek is seker Chantelle se pa, oom Martin, sou nie sy dogter se hand vir enige man gegee het nie. Sonder Wicus se goeie kwaliteite, waardes en al daai tipe goed, sou hy nie 'n kans gestaan het nie. Ek sal graag van my kant af en van Wicus se kant af, papa, vir jou wil sê, baie dankie vir al die goeie goed en die fondasie wat jy vir ons gegee het. Ek is baie lief vir jou. Maar voor ek oor my sussie wil praat, wil ek net gou vir al die bridesmaids en die groomsmen sê, julle is fabulous. Julle is great mense en dankie vir al julle harde werk. Dis min mense wat in 3 tot 4 maande troue kan reël en dan is dit nog so 'n lekker naweek troue ook. En ek weet julle het almal hard gewerk en dankie vir alles. Asseblief as julle hulle sien by die bar, enigiets wat in 'n kort glasie kom, kan julle vir hulle gee. En dan natuurlik dankie vir die barman. Dis altyd nice om een van hulle te hê by 'n troue. So great. En dan vir die van julle wat nou nog nie weet nie, ek is Colleen, Chantelle se beste vriendin, as ek self so mag sê, en oudste sussie. Ons het nog 'n middelsussie ook, Salome wat daar by half sit. En toe ons groot geword het, ons het gesê, ek is die slim een, want ek hou van boeke lees, en Ralph is die sterk een, want hy het groot spiere, en Chantelle is die mooi een. En Chantelle vandag, meer as enige ander dag, is jy die mooi een. Jy is beautiful. Regtig. Ek kom daar. Okay, ja, maar let me just shift to English, because I've now really exhausted my Afrikaans. So, Chantelle, yes, you look incredibly beautiful, but let's not forget about Wicus. You know, Wicus, you look fabulous. It's not often that we get to see you in a suit that is made perfectly for you. And just looking at those photos that were taken earlier, you guys just suit each other. And your kids are going to be stunning. They're going to be really beautiful. They're probably going to have red hair, so we can't wait. You know, fit right in. But yeah, so growing up, obviously, like I said, we sort of put ourselves in boxes, but in all honesty, it was never the case. Chantelle is incredibly smart. For those of you that know her really personally, she's quit her job at 23, started her own business at 24, and 3.5 years later, she's a successful businesswoman and she's running it on her own. You know, and that's just one of the more business side of things. Like Ralph says, money. But from a personal perspective as well, she knows the right answers. You can go to her with a question and say, hey, Telly, I'm struggling here. Like, give me, what's your advice? And she's always got good advice. Not always the advice you want to hear, but always the good advice.
So Chantelle, thank you for being that person, not just for me, but for your bridesmaids, for your brothers, and I'm 100% certain for Vic as well. So a little bit about Chantelle, about being strong. So we've spoken about smart, and strong is something different. Chantelle isn't only strong, she's really resilient. So for those of you that know all the stories that happened in the last 2 weeks, the wedding is on. We're not stopping this wedding, and everything was thrown at her, and she didn't stop. She carried on through car accidents, through losing diamonds, through not having a dress. She bounced back. But growing up, there were a few more stories about where life sort of gave her something, and she didn't complain. She didn't even tell us about it, and that at times was a bit scary, but it just speaks to who she is as a person. She internalizes things first, and then she reaches out when she's not sure. So at 3, Ralph, who's 6 years older than Chantelle, wanted to teach her how to ride his mountain bike, but he just sort of put her on and said, I'm sure you can figure this out, and said, oh, there you go. And he let her go, and she broke her leg in 2 places, and told no one for 2 days. So 2 days later, my parents are like, why is this kid still crying? Like, what happened? Turns out her brother taught her how to ride a bike when she was 3 on a mountain bike. So tough cookie. Then at 5 years old, Chantelle weighed a full 22 kilograms. I think today she probably weighs 32 kilograms. And we, at our old house in Limpopo, in Port Elizabeth, we had a foofie slide from the water tower down to the bottom tree. And on the way down, these people had made like this beautiful rock garden, stunning rock garden. But she didn't have enough weight to take her from the top down to the bottom. And we didn't want to play with her. Ralph and I, growing up, we're hitting the teenagers sort of on our own. But Josh, her love for adrenaline sort of kicked in at 5 on her own, and she went down the foofie slide, and she couldn't get to the bottom. She didn't have enough weight, so she just let go. What do you do? Lost all the skin off her back. That night, my mom bathed her and said, hey, what happened to you here? She doesn't tell anybody what happens. Through the pain, she just sort of, kept fighting, Tali. At 17, after 6 years of ballet, she was on her pointe shoes, and one day before her big concert, she broke her toe. Not where, in the middle of the bridge of her foot, so where she was standing on the point. And she proceeded to dance 2 weekends in a row with a broken foot, without complaining and saying, I'm not going to let these guys down, so let me just dance. And this speaks to who my sister is. My sister does not give up. My sister doesn't stop, and she doesn't allow anything to get in her way when she has something that she wants to achieve. So that's the first thing I want to say to you, Chantelle, is that you make us incredibly proud. I mean, Mom, Dad, Ralph has spoken to how amazing you two are and how you've raised us, but to be so young and to be so successful and to have just the knowledge and the wisdom is indescribable. And I think that's all thanks to you and Mom. And Ralph helped a little bit, he says. But yeah, sister, we couldn't be prouder of you, and I think for everybody here, you are a role model, and we can turn to you, we can look at you and say, this is what hard work looks like, and this is what you get when you work hard. So thank you for that. And I think your love of adventure is what sort of sets you apart from that as well. You're not all business, business, business. You also, hey, let's go have some fun. So Chantelle, if you want to buy her birthday present, take her on an adventure. She appreciates adventures more than anything else in the world. So for birthdays, we used to do bungee jumping or skydiving or anything that would make my parents stress for that day that they gave birth to her years ago. And Chantelle, it's fun to know that today a really cool adventure started for you. We've sort of seen you go through your teenage years and through varsity and through some really crappy relationships. And then this guy pitches up, and Nick and I are like so suspicious. Like, who takes a girl to church every Sunday? Like, surely Sundays you can do other things too. But guys, without hesitation, every Sunday he would stop by our house in Four Ways and say, hi Telly, let's go. And they would go to church, and he'll bring her back at 11 o'clock, not much later than that. So yeah, we started, we grew to like Wicus, and me and Nick, we had a lot of conversations around, maybe they like each other, they were sort of just friends and carrying on. And then we started seeing a lot more of Wicus, and a lot more of Wicus, and a lot more of Wicus. And Wicus started coming home for weekends to the family, and slowly but surely Wicus
I don't know, it must be all the gymming to, beat Ralph at arm wrestling, but you got into the family. And I must just, where's JC? JC, thank you so much for saying that Wicus was raised as a gentleman to respect women, because that is the one thing I can say about Wicus. I have never met anybody who's got better manners than Wicus, who has got more respect for a girl, for a woman, than Wicus has. So Wicus, thank you for being that person for Chantelle, and thank you for just absolutely adoring her through everything that you guys do together. Even now, you were like, come, let me help you sit. It's beautiful, and thank you for being that guy for her. And Barbie and Conway, top-notch guy. Thank you for raising him the way that you raised him, because we as the Farrell family are so happy to welcome him into our family officially. Of course, he's been around for a while, and he came on family holiday, and he's been in a few family photos, mostly. Yeah, so no, we love him, because we love you, and we're happy to have you in the family. So let me skip over that, it's getting a bit long, hey? So, how am I looking? Shop. No, but we've got some other things to do as well. So, Chantelle and Wicus, we wish you guys a life of adventure, more travels in Hong Kong and Thailand, not knowing where you're gonna go, not knowing how you're gonna get back. Live your life, babe. Just do what you guys want to do, and just a life full of happiness and a life full of undying love. And I know, as much as we always say that 6 kids is a lot, our family will be very happy if you bring us 6 more babies. Okay, so we wish you many little feet in your family as well. So yeah, life isn't always easy, and like Ralph always likes to say, you lose some, you lose some. But at least now you will never have to face any of those challenges alone again. You've got a husband who loves you, you love him, and I know that together the two of you can take on the world. And really, we wish you guys just all the love and just the greatest life together. So let's raise a glass to my baby little sister and my new brother. May this next chapter in your life be filled with wonderful adventures, lots of little feet, and endless love. To Mr. and Mrs. Roberts. Cheers. Nou, Chantelle is without a doubt, jy lyk stunning, en ons dink actually die rok ding was 'n blessing geweest. Ons kan sien jy lyk baie mooi hoor. Maar met dieselfde woorde wat ek ook sê, want mense sien bietjie, mense kyk gewoonlik so bietjie oor die bruidegom. En ek wil ook net so bietjie light op hom shine as 'n vriend en as 'n broer, sou ek sê. Just a sideline, ek is nogal bly ons het so baie foto's vandag ingekry, want ek dink hierdie tyd volgende jaar sal jare nog so goed lyk hier. As jy nog so baie het. Nou, my naam is Reinhard, ek's 'n goeie vriend van Wicus, en hy's quite frankly my beste vriend, en in 'n kort tydjie so eintlik so geraak. Bietjie agtergrond. Toe ek en Wicus mekaar ontmoet het, hy het altyd vir Chantelle kom kuier daar in Sebaya, en ek het altyd so geloer vir hulle deur die tweede vloer se venster, en eventually het hy een keer opgekyk en vir my gewaai, en ek het toe besluit om hulle te groet, en hulle is toe vriendelike mense. Okay. Jy kry dit nie baie in Johannesburg nie, en hulle is nog Afrikaans gewees, hulle is nog hartswarming gewees op die tyd. Ons het mekaar so toe leer ken, en kort verlang het Wicus my gevra om een keer sy huis op te pas. En ek weet nie van julle almal ken seker vir Sam, dit is sy lieflike boerboel. Ag, sy lieflike pitbull, en hy is nog 'n handvol. So ek het een naweek toe na Wicus se flat gekyk, en Sam het actually sy couch heeltemal opgeëet. En Wicus terugkom en gelag, want ek het probeer die kussentjies oor die couch sit, en toe hy sit, en toe val hy se deur, en hy vra toe wat aangaan, en ek sê, dis nou die geval, en hy het maar net gelag, en so aangaan. En die lus sê, ek het nooit weer na Sam gekyk daarna nie. So, hoe ek en Wicus eintlik maar mekaar so ons paadjie so gevind het, daar was tyd dat ek bietjie deur 'n moeilikheid uitgegaan, ek was oor see gewees, en ek het teruggekom, en ek het nie heeltemal my voete gehad nie, en ek het nie eens gevra nie, Wicus het stryd geoffer, of ek bietjie om by kan aanbly, en
En dis my aardig, want ek het nog nooit regtig 'n vriend geken wat dit sal doen nie. Net so in die pad en spring en net sê, hier soos ek, hier soos hulp. Dis een ding wat ek van Wicus geleer het, hy's 'n onselfsugtige man, hy gee regtig om vir die mense waarvoor hy lief het. En so het dit aangegaan van 2018 af, ons winters gym sessions, tydens lockdown, daar buite onder die lapa, lekker 3 grade buite, met ons emmers verf en ons trekker tyres, dis lekker gegym, en ons self verstandig gehou, tydens die lockdown periode toe die gyms toe was. Ons is toe kort na lank het ons gekwarantine nog saam, want ek het hom aangesteek met COVID. Toe kon Chantelle hom nie sien vir 2 weke nie, en toe het sy nog so tuisgemaakte kosies vir hom die reak moes gee, en nie hom kon soen nie. Toe besluit ons nie, ons gaan 'n bietjie McDonald's kry, en toe is ons nou ook vies vir McDonald's, want ons kon nou nie toe ons kos proe, toe ons nou COVID het nie. So dit was 'n onaangename experience, maar tog heerlik. Ons het baie mekaar leer ken dat daai tyd ook. Ons volmoon sessies, ons volmoon kuiers, vir die ouens wat nou op die bachelors was, jy weet, julle kan sien hoe rof is daai plek. En hoe ek jy altyd in die moeilikheid moes uithaal. Nie omdat jy moeilikheid maak nie, maar die ander is vir altyd die grootste hou uitvat. En ek kan met trots sê dat Wicus 'n man is wat by sy woord sal staan. 'n Man van sy woord en 'n man van trots. 'n Man met 'n nuwe trots in sy lewe, en dis Chantelle. Chantelle is 'n busy bee, ek weet ek moet nie reg met haar gesels nie, maar dit is net onregverdig om net te sê oor haar nie. Sy is 'n regte busy bee, het ek al geleer, en altyd op haar voete op en af. Sy hardloop haar eie suksesvolle besigheid, soos Colleen nog gesê het. En as daar 'n ding is wat ek al geleer het van Chantelle, is haar deursettingsvermoë. En waar ook al sy verlief is, in geen manier maklik nie, maar sy nog steeds kop neersit en deurdruk daarmee. En dis baie voorbeeldig. But if you put your head down and your mind to it, the way she does, you will succeed. Daardie selfde dedikasie en deursettingsvermoë sal haar en Wicus in jare seën en deurdra. Nou, ons almal ken die gesegde van 'n vrou is uitstekend met multitask. Wicus is glad nie. Okay, as jy hom ken, sy foon lyk kort en hy kan nie fokus op meer as een ding op 'n tyd nie. Maar ek dink uiteindelik kan ek verstaan hoe so 'n single task mind tot goed sal meedraai. En ek dink dit is wanneer mense kyk en verwys na hom en Chantelle. Wanneer hy op haar fokus, is dit net sy wat bestaan. En ek het dit al gesien, niks anders vang sy aandag nie. Sy oogklippe is aan, en dis net sy wat van hom saak maak. Ek dink dit is so voorbeeldig in daardie sin, want iets wat ek hoop en bid vir hulle, dat hy nooit sal toelaat, dat enigiets anders julle aandag van mekaar sal steel nie. En dat alles sal wegval in die agtergrond van 'n tyd, wanneer die tyd dit verg, en julle weer nodig het om terug na mekaar te kom, en asem te skep van die lewe oorweldigend raak soos dit doen soms. So ek wil dankie sê aan jou, dat jy altyd daar was vir my as 'n vriend gewees het, en ek sien uit na die jare wat kom. So ek dink kom ons staan, en kom ons skink 'n heildronk op Wicus, die bruidegom, en ons wens julle nog geluk vir die jare wat kom. Goeienaand almal, ek wil net begin om te sê, baie dankie vir almal wat hier is. Maar, as ons net by bedankings begin en so, dink ek, baie belangrik om te sê, baie dankie vir Lapeng, dat ons eintlik die troue hier kon hou, en ek dink, almal sou saam met stem. Dankie. Lyk ek nou reg? Nick, take a photo, it will last longer. Ja, vir Werner, jou ma en almal, dis regtig besonder, en ek dink ons almal kan sê, dis 'n besonderse troue, dit is... Ek wil net ietsie sê, jy moet begin deur met jou vrou. Nee, ek gaan nou. Ja, by jou vrou. Sorry, Wicus, by jou vrou. Jou zip, die belangrikste. John, gaan sit jy by jou vrou, asseblief. En, baie dankie, John, ek wil vir jou dankie sê, jy was een van die strooi en kurse, baie dankie. Almal van julle, die strooi meisies, julle almal het briljant gedoen, julle werk baie goed gedoen, en met die reëlings van die bachelors en die bachelorettes. Can we believe you? Met ek How can we believe you? How can we believe you? You lie. Ek sou sê beloof, okay. Dis op jou. Nee, hy is toe, moet jy nie bekommer hê.
En ja, volgende, Dominee Shaw. Ek dink die boodskap wat Dominee vir ons gegee het vandag was baie goed geweest. Ek dink ek het 'n paar mense gehad wat vandag na my toe gekom het en gesê, wel, hulle het heeltemal wakker gebly daai tyd van die oggend, want ja, omdat ons almal se aandag so goed gehou en dit was regtig so van pas geweest van vandag en ons waardeer dit regtig baie. En Hannes, neef, ek sê vir hom baie dankie, want ek het hom in die diepkant ingegooi en ja, ek dink hy doen dit baie beter as wat ek self verwag het. Enigiemand sou dit doen, so baie dankie vir dit. En dan wil ek dit vir die ma's baie dankie sê. My ma Barbie en my ander ma Karen. Ek dink met hierdie dekor en die blomme en alles, julle het 'n besonderse werk gedoen. Bro, wil ek gaan buite sit. Ja, ek dink hierdie hele venue en alles lyk briljant. Dink nie ons enigiets anders wat ons anders sou wou doen nie. En dan onthou venue en armdruk ook, nee. Wat se notes is daai? Dis net vir wie ek almal moet dankie sê, Rolf. Wyn. No problem. En dan hoor jy Rolf, ek weet nie wie so. Wow. Hulle moet dis sê. Okay, so die ma's en almal, dit was baie lekker. Die pa's vir die hele troue. Wat? Dankie. Jy het dit in my notas ingeskeer, Rolf. Ja, ons pa, my pa Conway en Martin. Kan sit in die mic aan. Dankie. Sien, dit is hoekom ons 'n goeie MC het om mense te help. Lag ek vir jou. Help 'n bietjie, help 'n bietjie, help 'n bietjie. Ek het myself gehelp, baie dankie. Help 'n bietjie. En ja, vir die bydrae, vir die venue, vir die bar, alles baie dankie vir julle twee. Ons waardeer dit. Baie lief vir julle albei. Die fotograwe, Maverick Productions en Werner. Hoor jy, ek is so opgewonde om hierdie foto's te kry. Ek sien dit elke nou en dan foto na my toe kom en sê, "Ja, kyk hierdie shot." As ek soos, "Ja, kyk vir Chantelle." As ek soos dis besonder. En die hare, Marzaan. Baie dankie vir jou. En Marlies en ja, Marlies is daar om die draai. Maar wat ek vir julle kan sê, man Duarte. Sarah het haar rok. Wel, nee, nie Sarah nie. Kom ons sê ek, okay lief. Ek het haar rok by die huis vergeet wat ons moes inpak. 'n Uur weg van hier af besef ons, o, hemel. Die rok is hier nie. Help 'n bietjie, ons het regtig hulp nodig gehad. En ek moet sê Duarte, hy het deurgekom, hy het vanoggend 6:00 begin ry en het die rok hier na toe gebring. En ja, hulle sê hier nie, maar ek dink hulle hoor my dalk. Dit is dit op video. Okay, is op hulle wys. Soos dit, ja, baie dankie vir dit. Ja, vir hom en Marlies, sy vrou wat die gremering gedoen het. Ek dink almal van julle lyk absoluut beeldskoon. En ja, dit was baie goed gedoen. En ek gaan nou, dis die laaste punt wat ek maak en dan gaan ek vir jou gee. En dan die laaste een, is die familie en vriende, almal wat hier is. Dit was regtig 'n rede wat julle is. Ek en Chantelle wou van die begin af nie 'n groot troue gehad. Waar jy soveel mense het wat jy nie daarby kan uitkom nie. Elkeen van julle het regtig 'n baie diep plek in ons hart en ons waardeer elkeen van julle wat julle hier is. En ja, dit is regtig, ek dink dit was 'n baie lekker naweek. Al is dit net vir my, ek hoop julle geniet dit ook so. As dit nie is, asseblief sê net dit is, want anders sal dit nie so goed voel nie. So ja, dankie vir julle almal en ja, die aand is nog nie verby nie. Ek dink hy begin nou eers. So ja, Rolfie. You can do it! Oh, night long! Kennis by die syne! Daar's hy. Kennis by die syne! Hè? Ja. Ouma en oupa altyd. Ouma en oupa, ja. Ouma en oupa weet ek het my ma en my pa en dan het ek my ouma en my oupa. Vir alles, vir altyd. Dit was my tweede huis gewees. As ek ooit ergens heen moet gaan, as er ooit enige moeilikheid was of iets. Ouma en oupa was altyd daar gewees. En julle, as ek vir julle kan sê, dress by Martie Howell. Ja. Ek sê ouma het my aangetrek, dis wat ek sê in mooi Afrikaans. En dan
laaste en die belangrikste. Ja, gaan nie vir Laila slaap. Laila slaap. Maar my engel, as ek jou daar sien sit, toe ek jou vanoggend sien, inloop, jy lyk soos 'n engel. En ek dink vir my, ek het amper op en af gespring en my hande geklap. So ek soos nee, jy's in 'n kerk, draai jouself. Maar my lief, jy lyk besonders en jy is my gunsteling engel en ek is doodseker jy is een van die Here se gunsteling engele ook. En vandat ek jou ontmoet het, weet ek die Here het jou vir my geskenk. En op 'n tyd al was dit net, dis okay. Dis 'n vriend. Dis 'n baie goeie vriend om te hê, 'n maatjie. Maar op die einde van die dag kon ons nooit vir mekaar weggebly of weet nie. En ons was vir mekaar bedoel. En ek weet dit van die begin af. En ek het al vir jou gesê aan die begin, Chantelle, ons kan nie kuier nie. Wat? Hier's ietsie so wat broei, dis nie vir onsself op te wees nie. En dan praat ons hier en dan sê ons nee, ons moet weer kuier. So ja, en ek dink net jy is absoluut die mooiste mens ooit. It's a very long speech. Dis okay. Hierna is dit amper klaar, dan kan jy gaan doen wat jy wil, okay? En my lief, jou hart, jou siel, jou hele verstand is net besonders en ek is so lief vir elke liewe deel van jou. En ek dink dit is baie cliché om te sê jy maak my beter as wat ek is, maar op die einde van die dag dink ek daar's nie eers 'n beskrywing van hoe dit sou wees sonder jou nie. En ek sal dit nooit soveel indink nie. En ja, vir nou en vir ewig en vir altyd. Ons sê ons is een. Ek weet net nie altyd wat se een nie, maar solank dit jy is, want jy is die beter een, okay? Maar ja, baie lief vir jou en dankie dat jy ja gesê het en ek sal vir ewig ja sê. Baie liefde vir jou. Love you.